Kom ons kyk na gelyktydige vergelykings. OK. Die sesde manier hoe vraag 1 gevra gaan word, en dit word letterlik elke keer gevra. So hoe meer jy dit inoefen, hoe meer punte gaan jy kan kry. En hierdie vraagie tel tussen 6 tot 8 punte wanneer hy gevra word. So dit is gelyktydige vergelykings. Nou, gelyktydige vergelykings, hoe om dit op te los is, jy moet een veranderlike op sy eie kry en dan dit later in vervang. So hier kan jy sien, hierdie is 'n verskriklike groot vergelyking nommer 2. So jy gaan nie noodwendig met hom werk nie. So jy gaan eerder met die makliker enetjie werk en dis die een. So jy wil een veranderlike alleen kry, of y of x. So nou gaan jy sê x is gelyk aan 5 minus 3y. En jy gaan jou derde vergelykingkie maak. So jou derde vergelykingkie maak. So dis jou eerste stap. Jou tweede stap gaan wees om jou vergelyking 3 in te stel in vergelyking 2. So jy skryf stel 3 in 2. So jy moet dit skryf. Nou begin jy. In elke x se plek gaan jy daarin substitusie. So jy gaan sê 5 min 3y kwadraat min 3 5 min 3y plus 10y is gelyk aan 8y kwadraat min 18. Nou gaan jy oplos. Nou, hierdie beteken ons twee hakkies. So jy sit met 'n 5 min 3y maal met 5 min 3y. So kom ons werk gou met dit. 'n Positief maal positief gee vir jou positief. 5 maal 5 is 25. 'n Positief maal negatief is 'n negatief. 5 maal 3 is 15, so dit is 15y. Negatief maal 'n positief is 'n negatief. 3 maal 5 is 15y. En dan negatief maal negatief is 'n positief. 3 maal 3 is 9y kwadraat. So nou is jy klaar met jou eerste een. Nou, 'n negatief maal positief is 'n negatief. 3 maal 5 is 15. 'n Negatief maal negatief is 'n positief. 3 maal 3 is 9y. So nou vat jy hom onder toe. Nou gaan jy sit met 'n 10y. So plus 10y min 8y kwadraat plus 18 gelykgestel aan 0. Nou gaan jy alles wat dieselfde lyk gaan onderstreep. So al jou konstantes gaan pink wees. Al jou eie, normale eie, gaan geel wees en al jou kwadrate gaan pers wees. So nou, 9 min 8, so 9 min 8 gaan vir jou 1y kwadraat gee. Nou gaan jy met hierdie werk, jy het negatief 15, negatief 15, plus 9, plus 10, gaan vir jou min 11y gee. En dan 25 min 15 plus 18 gaan vir jou 28 gee. Gelyk aan 0. Nou, wat is jou faktore van 28? So dit gaan 1 en 28 wees. Dit gaan 2 maal met 14 wees. Dit gaan 4 maal met 7 wees. En dis dit. Verder, ek dink nie hy gaan verder kan gaan nie. So dis 4 en 7. Nou gaan jy jouself vra, wat is die faktore van 28 wat opgetel 11 gee? So dit gaan 4 en 7 wees. So jy gaan 'n y en 'n y hê, 'n 4 en 'n 7. Die simbole gaan dieselfde wees, albei gaan negatiewe wees. So jy gaan 'n y min 4, 'n y min 7 gelyk aan 0. So dit wil sê y is gelyk aan 4 en y is gelyk aan 7. Nou gaan jy daai twee antwoorde in substitusie in vergelyking 1 in. So jy het y as 7 of y as 4. Stel in 1. So dit is wat jy nou skryf. Nou gaan jy x plus 3y is gelyk aan 5 of x plus 3y is gelyk aan 5. Die kant gaan jy 7 in substitusie. En die kant gaan jy 'n 4. So, 3 maal 7 is 21. So, 5 minus 21 gaan vir jou negatief 16 gee. En hierdie kant gaan 3 maal 4 is 12, so 5 min 12 gaan vir jou x min 7 gee. Nou gaan jy altyd jou antwoorde toets, so nou gaan jy met x 16 en y 7 werk. So nou gaan jy sê min 16 plus 3 maal jou y waarde is 7 gaan vir jou 5 gee. So jy sien hy's reg. Nou aan die kant gaan jy werk met jou y waarde as 4 en die x waarde as min 7. Dan gaan jy nou sê min 7 plus 3 keer 4 moet vir my 5 gee en dan gaan jy sien maar jou antwoorde is reg. So jy kan dit toets. So dit is jou sesde manier hoe om vragie 1 op te los.